Hallo julle, vir lewensvaardighede gesels ons 'n bietjie vandag oor COVID-19. Op die oomblik hardloop die hele wêreld van 'n virus. Kom ons leer meer oor die virus. Haai daar, kom ek stel myself voor. My naam is Corona. Ek is seker dat jy al baie van my gehoor het. Die virus is die rede waarom ons so lank by ons huise moes bly. So wat is COVID-19? Koronavirussiekte is 'n aansteeklike siekte wat veroorsaak word deur 'n nuutgevonde koronavirus. Die meeste mense wat siek word met COVID-19 sal ligte tot matige simptome ervaar en kan herstel sonder spesiale behandeling. Weet jy wat 'n virus is? 'n Virus is iets wat ons nie kan sien nie en ons immuniteitstelsel afbreek. Wanneer 'n virus ons immuniteitstelsel afbreek, raak ons siek. Simptome van die virus? Dit is moontlik om die virus te hê, maar geen simptome te toon nie. Dit is dus belangrik om te weet wat die simptome is en om gereeld na jouself en diegene waarvoor jy sorg te kyk. Die mees algemene simptome is, met ander woorde, daar is ander simptome ook, maar die mees algemene is hoes, koors, seer keel en kort asem. Nou jy hoef nie paniekerig te raak nie. 82% van die gevalle van COVID-19 is lig. Pasiënte ervaar slegs 'n ligte koors, moegheid en 'n hoes. Sommige mense ervaar geen van die simptome nie. Slegs ongeveer 6% van die pasiënte benodig intensiewe sorg. Die oorgrootste meerderheid mense kan tuis bly en beter word sonder om behandeling in die hospitaal te ontvang. Nou onthou, statistieke verander gereeld en dit is belangrik dat ons op datum bly met die statistieke. Hoe word dit oorgedra? Die virus wat COVID-19 veroorsaak, word hoofsaaklik oorgedra deur druppels wat gegenereer word wanneer 'n besmette persoon hoes, nies of uitasem, en dus dra ons maskers. Nou hierdie druppels is te swaar om in die lug te hang en val vinnig op vloere of oppervlaktes. Jy kan besmet raak deur die virus in te asem as jy naby afstand van iemand is wat COVID-19 het, of deur 'n besmette oppervlak te raak en dan aan jou oë, neus of mond te raak. Hoe om die oordrag van die virus te beheer? Was jou hande gereeld met seep of met 'n ontsmettingsmiddel wat 'n alkoholbasis bevat, verkieslik hoër as 70%. Moenie aan jou oë, neus en mond raak nie. Vermy noue kontak met mense wat siek is. Bedek jou hoes of nies met jou elmboog of 'n sneesdoekie en gooi dan die sneesdoekie weg. Maak voorwerpe en oppervlaktes wat gereeld aangeraak word skoon deur dit te ontsmet. Vra wat gevra word as jy dink dat jy die virus onder lede het. Het jy koors bo 38 grade is koors en bo 39,5 grade Celsius is hoë koors. Het jy seer keel? Voel jy swak, moeg of uit asem? Het jy 'n droë hoes? Oor die algemeen beteken 'n droë hoes wat jy hoes en daar is geen slijm nie. Is jou liggaam of spiere dalk seer? As jy meestal ja hierbo beantwoord het, volg die volgende stappe. Bel jou dokter of kliniek en meld jou simptome aan. Dra gesigsmasker wanneer jy die gesondheidsorgfasiliteit besoek, met ander woorde indien jy ingaan om die dokter te sien. Vra jou gesondheidsorgwerker om die Nasionale Instituut vir Oordraagbare Siektes in kennis te stel indien jy positief getoets word vir COVID-19. Nou hulle doen dit gewoonlik outomaties en jy hoef dit nie eers aan te vra nie. Hou 'n afstand van minstens 1,5 meter van jou familielede tuis. In die tabel hieronder kan jy die verskil sien tussen COVID-19, griep en gewone verkoue. Baie van die simptome is baie dieselfde en dit is soms moeilik om te identifiseer wat jy presies het. Dus is dit baie belangrik om tuis te bly indien jy siek is, want jy mag dalk dink jy het verkoue en dan het jy nie. Gesigsmaskers. 'n Gesigsmasker dien as 'n hindernis vir druppels wat die virus kan dra. Dit moet jou mond en neus bedek. Dit kan nie net jou mond bedek nie, want dan kan die virus deur jou neus ingaan. As jy die masker afhaal, moet jou hande skoon gemaak word. Vermy dit om aan die masker te vat. Nadat jy dit gedra het, moet jy die masker ontsmet. Jy kan nie weer 'n vuil masker dra nie. Hande was. Nou, herhaalde handhigiëne moet deel uitmaak van die roetine van jou daaglikse lewe. Was jou hande met seep en water of ontsmet jou hande. Hier is 6 maklike stappies hoe om jou hande korrek te was. Dit is baie belangrik om te onthou om jou gewrigte as ook jou duime ook saam met al jou ander vingers te was. Op die speelgrond saam met jou maatjies. Moenie fisieke speletjies speel waar jy aan vriende raak of items soos balle deel nie. Moenie jou kos of gesigsmaskers deel nie. Behou jou afstand van 2 meter op die speelgrond en as jy in lyn is. Volg al die goue reëls. Wanneer ons eet en drink, moet ons onthou om ons hande te ontsmet en ons moenie kos van ons maats aanvaar nie. Jy moet ook nie vir jou maatjies kos aanbied nie. Moenie borde, lepels of koppies deel nie. Wanneer ons die badkamer gebruik, moet ons ons hande ontsmet voor en na die tyd en ons moet seker maak ons handhaaf die goue reëls. Lees vir genot. Hier is 'n gedig van Soekie Sanda Krog. As iemand my sou vra hoekom ek 'n masker dra, dan sal ek net vir hom sê, dis wat ons president wil hê. Wanneer ek weer skool toe gaan, kan ek net met 'n masker aan oor my neus en oor my mond. Dit hou glo die hele wêreld gesond. As ek sonder 'n masker hoes of nies, maak ek net al die mense vies. Want dalk steek iemand met die virus aan en word siek en moet hospitaal toe gaan. Ek haak die masker oor my ore, anders raak dit gou verlore. En vanaand moet ek die masker was en weer aansit voor die skool se klas. Ek kan daarmee nie lekker eet nie en hoe moet ek nou alles ruik? Ek hoor nie mooi as iemand praat nie. Ek sien dat almal baie snaaks lyk. Hierdie siekte is glad nie 'n grap nie. Hulle sê dat ek nie eers my gesig kan krap nie. Vir eers is sport en buitemuurs uit. Ag, wanneer het hulle dit besluit? Ek moet ver weg sit van al my maats en juffrou drukkies is nou skaars. Ek spuit gereeld my hande skoon dat geen corona op my kan woon. Maar gelukkig is dit net vir 'n tyd, dan smyt ons al die maskers uit en speel met almal dat dit so bars sonder om 10 keer hande te was. Kom ons werk saam om teen die koronavirus te veg. Bring jou kant deur die goue reëls te volg. Hou jou afstand van 1.5 meter, dra jou masker oor jou mond en neus, saniteer gereeld en moenie aan ander raak nie. Onthou, daar is baie inligting wat jy op die internet kan kry. Meeste van hierdie inligting kom vanaf die onderwysdepartement se webtuiste af, as ook WWO. Onthou, die virus is net tydelik en sodra dit verby is, hoef ons hopelik nie meer van dit te leer nie.